Ons het vir Hennas. Hennas, mag ek jou maar Hennas noem? Hulle doen dit. Wat is jou bynaam? Jy het net nou iets genoem van byname. Nee, dis nie ek. Ek was nie daai ou nie. Jy is die goeie ou. Ja. So ons het vir Henry, ons het vir Schwabie en julle sal hierdie ouens ken onlangs hier in Maart se tyd omtrent het hulle 'n song release. Goeie ou. Ouens, welkom. Baie Baie dankie, dankie. dankie. Weet julle hoe die hele opset werk? Ons is Ons het al die familiar. goedjies gesien. Ja. Want daar's niks meer vir jou in die rooi, wit en blou. Hy Ons het 'n paar lekker strawwe. Ons het vandag 'n mango vodka. Labelloos, maar van wat ek hoor het hy so iets wat van 'n skop. En dan op die einde van die dag, wie ook al die groot verloorder is tussen die drie van ons, eet hierdie ou. En jy sal beoordeel word hoe jy hom eet. is goed om te weet. Hoe jy voel. As Hy is gewigtig, ek moet sê. gooi ons met 'n grappie. Okay. Wat se Jobby? Wat se tipe hond kan hoor as 'n boom spring? Ja, ek weet nie. Bome kan nie spring nie. Oupa sê vir Jannie. Jannie gaan kruip weg, juffrou is hier. Jannie sê vir oupa, oupa jy moet wegkruip, ek het vir haar gesê ek's by jou begrafnis. Jesus, ek is regtig bly ons kom nie van Spanje af nie. Hoekom? Ons kan nie Spaans praat nie. Gaan dit altyd so? Hoe sê Henry, ek dink ons weet nie goed. Een van julle kan skink. Henry skink jy sommer. Kom ons vat almal enetjie. Oh, Spaans. Dink jy so? Ja. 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 Okay. Maar terwyl hy gooi, Schwabie, kom ons begin by jou. Chom, vertel ons net waar jou passie vir musiek. Eerstens, waar kom jy vandaan en jou passie vir musiek? Er nog twee. So ek is daar van Mosselbaai se wêreld af. Dis die kort antwoord. Ek het so 5 jaar oud het ons soontoe getrek. Ek is eintlik gebore in Kroonstad. O, jy is 'n Vrystater. Ek kom van Bethlehem af. O, okay, ja. Nee, ek was so lank lank daar so ek weet nie of dit naby is nie. Ek neem aan Nie daar uitkom nie, want ons het nie meer paaie om daar te kom nie. Ja, shame. Jy weet. Maar nee, musiek het vir my, ek dink ek was jy sien, Cheers. 6 of 7 jaar oud het ek begin gitaar speel. Dis een ding, ek wou net gitaar speel. En saam met dit het ek maar gesing en ek het gitaarlesse gevat in die laerskool. Maar ek dink ek het in my eerste jaar besluit. Toe Tino, want ek en Tino is groot pelle. Toe ek sien hy maak dit, toe dink ek, jy sien, maar ek en die man het saam op band gespeel op skool. So kom ek draai dit ook. Ja. So dis maar waar dit begin het. Tino het my baie onder sy vlerk geneem in die begin. So ek is baie dankbaar daarvoor, maar ja, dit het omtrent daai tyd gebeur. Uitstekend. Gesondheid op haar enetjie. Daar sê, dankie En op julle. Tino. Cheers Tino, Hy is in natuurlik sy te bang om afwesigheid. hier te wees. Ja, nee. Cheers, Ons almal weet mos. cheers, cheers, cheers. Cheers. Henry, Yes. wil jy graag jou geld verdubbel? Vou dit. Ja. Dis prakties. Ek het amper nou gekrek. Daai was close. So ek sit in die hospitaal. My vrou het nou net klaar gekraam vandag en langs my sit 'n pa. Hy sê nee, hy het 'n dogtertjie. Ek het 'n seentjie, hy het 'n dogtertjie, maar sy dogtertjie is gister gebore. En hy sê hulle is nou altyd hier gebore, dalk sal dit oulik wees as hulle eendag trou. En ek sê is jy mal? Ek sal nie laat my kind iemand dubbel sy ouderdom trou nie. Nee, as ek nou so 'n bietjie konteks moet gee, Hendrik sal weet, hy het nog so 'n paar keer saam met my 'n kamer gedeel as ons so getravel het vir shows. En Hendrik, ek wil net vir jou sê ek snork nie. Ek droom net ek is 'n trekker. Maar Henry, ons het nou vir Schwabels gevra waar hy vandaan kom. Jy het vroeër genoem jy's 'n ou van George af. Nee, ek's van Upington oorspronklik. Is jy Upington? Yes. Al waar die teer smelt. Ja. Nice. Ja, ek is van daar af, ek het daar groot geword en toe na skool gaan ek Stellenbosch toe. Maar musiek was ook maar nog altyd, jy weet, een van daai dinge wat ek Dankie. passievol oor is van jong ouderdom. En toe, ja, toe ons nou my en Schwabie se paai kruis toe. Ja, toe sê ek van hoor jy, ek kan musiek maak, kom ons maak musiek saam. Nice. En toe draai dinge nou maar net uit hoe dit vandag is en ons is baie dankbaar. Hoe oud is julle twee ons? Want daar gaan nou dames wees wat hierdie episode gaan kyk en sê daai manne met die mullets. Hulle mag nie dit dink van my nie. Ja. Hulle kan dit maar dink van my. Nee, maar op ernstig gaan we hoe oud Of is julle limit. op hierdie Ek is 23. Ja, ek is 21, ek het so rukkie terug. Ja. In Junie maand 21 geword. Ja, so ek is Jy is soos 'n albei nog op die mark. Nee, ek Sê is van die mark ek af, is jy op die mark? Nie Swabe? weer op die mark. Swabe is op die mark. Henry, cheers. Cheers, cheers, cheers. Lekker om julle hier te hê. Ja. So, ek was nou die dag in 'n ongeluk. En toe ek wakker word, toe lê ek op die grond. Ek is baie de mekaar, maar bo oor my staan 'n paramedic. Maar sy is baie mooi, ouens. En sy sê, meneer, ongelukkig kan jy nie voel van die heupe onder toe nie. En ek sê, fair enough. Toe vat ek aan Ek sal daai uitvat. Ek kon nie hou nie. Jo. Nee man. Dis hierdie mango is nie lekker nie. Ek Maar laat mens grill na 'n keer. Ja. Twee al gehad het. Maar hy lê so op jou tong, hy vou so. Ja, Dankie man ek. lekker. Ouens, kom ons gesels musiek. Goeie ou is 'n song wat uitgekom het uit die blou uit. En toe hy uitgekom het is asof die woorde en die lirieke met mense geresoneer het. Daar was 'n boodskap, 'n kreet, 'n iets in daai liedjie wat mense van gehou het. Waar kom daai woorde, die tune, die inspirasie vandaan? Ek dink wat die oorsprong so authentic, soos die Engelse man sê. Autentiek is dit 'n Of woord? die Spanjaard, ek kan ek praat nie Spaans ja. Wat dit so reël maak is, ek het dit begin as 'n gedig vir my oupa. So die tweede vers gaan oor hom. En toe dink ek maar net, daar praat ek oor goeie ouens, so kom ons vat dit verder, sing oor nog iemand, praat nog oor nog iets. En toe ek met Leon deel toe, was dit baie maklik om verder te skryf van die liedjie. En toe ons hom klaar maak, toe sit ons met 'n Ja, dit was banger. seker, ons het seker 'n halfuur geskryf en opgeneem aan hom. Toe is die liedjie klaar. So Laasweek toe kom ons ander liedjie uit, ons nuutste liedjie, Rooi, Wit en Blou. ja. Dit is nou soos 'n ou toe een van my vriende wat in Amerika boer. Maar ook toe die konsep verder gevat en toe skryf ons verder oor Ali Safa se bron. Ja. Ja. Van die huis wat swaar trek, okay. Mense wat hulle verlang en wil hê hulle moet huis toe kom. So ja, dis vir hulle. Ja. Ons het hulle gevra om video's te stuur van hulle lewe daar aan die ander kant en dit kan mens sien in ons musiekvideo hoe die mense jy weet daar aan die ander kant hulle lewens lewe. En En ek dink toe Henry ook met daai liedjie na my toe kom met die idee, hy het soos begin skryf aan dit die een dag en toe was ek in studio, toe skryf ons verder. Soos my albei my neef sit oor see geboer. My oom het daar gebly vir 'n hele ruk. So dit het ook by my dadelik aanklank gevind. Ja. Okay. Die hele idee van die song. So ek dink dit is ook dis wat ons wil doen, hierdie temas wat soos regtig die mense dit soos harte raak, ons wil in dit gaan. Dis fantasties. Hi julle, Dokkie Shields van Pro Crew. Ons is 9 en 10 Augustus by die Amanzi Wildsfees in Brandfort en ons wil graag vir jou 1, 2, 3, dalk 4 kaartjies weggee om saam met ons te kom deel in die feesviering. Ons het kunstenaars soos Fatman, Barto Swiegers, die Piesangskille, Jan Jan Jan. En al wat jy hoef te doen vir die kompetisie is comment enige van jou vriende se naam, selfs jou skoonma, en jy staan die kans om 4 kaartjies te wen vir die Amanzi Wildsfees. Die wenner word getrek 27 Julie en dan van daar af is die res geskiedenis. Ons sien jou 9 en 10 Augustus. Ek was eendag by 'n kuier daar in Potch gewees. En het was 'n lekker groot, soos dit was 'n lekker groot huiskuier en die boonste verdieping, daar was 'n badkamer daar gewees en almal het onder gekuier. En my een pel het toe 'n skrikkelike onstuimige maag. So hy steek toe by die trappe op en toe hy daar bo kom, toe besef hy daar's klaar mense in die badkamer, hy kan nie daar in nie, maar dit is soos indringend. En hy kyk so regs en daar's 'n deur en hy gaan in en daar's 'n kamer met daar lê 'n laken. En hy gryp toe sommer die laken en hy stoot enetjie daar aan die laken, jy weet. En hy sê, wat gaan ek nou doen? En letterlik, wat gaan ek nou doen? En hy vat die wit laken en hy gooi hom by die ruit uit. En hy sprint af onder toe. En toe hy onder kom, toe kom sy pel so by die skuifdeur en hy is so vol spatsels, bruin spatsels. En hy sê, "Tjom, wat het nou gebeur?" Toe sê hy net, "Nee, ek het nou die kak uit 'n spook uitgeklap." Ai tog. Dit sê daar is nou 'n slaappil in die vorm van 'n setpil. Hy is so sterk. As jy wakker word, is jou vinger nog steeds in jou hond. Ouens, kom ons gesels gou oor julle toekomspad. Wat opkom? Shows, feeste, nuwe musiek. Gesels met ons, vertel, ek dink die mense sal wil weet wat aangaan in julle lewens. Veral met die eerste single wat julle Wel, ek kan klaar sê, soos in Leon se lewe, hy is baie lonely. Hy is op die mark, julle. Girls. Dis altyd met dit. Schwabie at love. Daar sien jy, dan sê hy. SMS Schwabie to 330. Ja, dis R6 SMS. Royalties. Maar nee, ernstig, ons gaan nog musiek uitsit, bietjie saam, maar ook ons sit solo musiek ook uit, so ons gaan bietjie fokus op dit na die nuutste liedjie nou. Shows, ons try dit maar vol kry. Desember wil ons groot gaan. En ja, ons vat dit maar soos dit kom. Ja, die plan is maar ons wil bietjie Gauteng toe gaan. So dalk hier einde Augustus se Ek kant dink toe. ons moet so aan Janie en Wayne se rigting 'n skamp skiet. So stoetbil. Kom maar, Come on. kom maar, die mense soek ons. Die mense kort goeie ouens op daai Pretoria. verhoog. Ja. En Pro Crew wil julle ook graag besoek. So Ja. Schwabie, of nee, Tokkie. ja, praat my. Wie was jou graad 3 juffrou? Jessie, Constance Kraus. Juffrou Constance. Juffrou Constance Kraus, okay. Kraus. So, Juffrou Constance stap by die graad 3 klas in en sy sê, "Môre klas, vandag gaan ons praat oor seks." So, vooraf as julle enige vrae het, nou is die tyd. En Dokkie vlee op en hy sê, "Juffrou, ons wat al genaai het, kan ons buite staan en rook?" So dokkie graad 3 is bietjie vroeg, my maat. Kyk, dink as ons hulle en Armand Steenkamp op een episode moet kry. Sis. Bro, asseblief sê my julle het al daai ene gekyk. Armand Steenkamp se video. Ek dink so, ja. Wat se deel? Ek het daai ding was. Kyk sy hele video. Oh, dit is Is dit soos die beste een wat julle al gehad het? Is jy reg vir hom, Schwabels? Ja. Wat noem 'n mens 'n mens met net een been? Eileen. Wat noem jy iemand in 'n elektriese rolstoel? iRobot. Nee. Jy moet nie so vir my kyk nie. Hy target jou, jy sou giggel gaan jy. Ek gaan braai gereeld daar by Hendro hulle. En dan altyd dan vra ek, kan ek iets saambring? En dan sê hulle, ja, bring enigiets. En dan kom ek daar met my wasgoed aan, dan het hulle nie waspoeier nie. Come on, bra, standaarde. Nee man. Dis 'n bring en ouma. Dis 'n braai bra. Kom nou. Jy het gesê bring enigiets. Nee. Dokkie was groot mond voor die tyd. Hy het gesê dit gaan myne wees. Ek het geweet. Ja, maar Jy gaan sluk groot. hom sonder om te kou. Maar jy sien die probleem is om hierdie ding hier uit te haal. Dis Is dit bietjie morse? Dis waar, nee maar ek dink dit lyk morse. Ooh. Just the tip. Daar is 'n slim beweging, sal ek sê. O ja, jy like die pickles hier. Took a shot. Ja, cool. Yes, Ons is bly is okay. Wel, hy was nie great. As jy net gewonder het. Maar jy lyk nie eers of jy omgee nie. Ja, wat? Rob het half doodgaan met die pickles. Amper dood hierso. Ek is Asseblief die pickle nie. ek het nie daai ding nie. Ouens, ek moet vir julle sê baie baie sterkte met wat vorentoe met julle gaan gebeur. Dankie, Dokkie. En asseblief kom draai weer by ons en hopelik in die toekoms gebeur daar ietsie wat ons saam kan hande vat met ietsie. Ons gaan nou vir julle 'n steakie braai, glo dit of nie. Ons gaan dalk nog so een of twee van die ouetjies geniet. Gaan volg hierdie ouens. Sendro, Schwabie, waar gaan julle in die hande kry as Wat jou mense? Tinder nou weer? Ja, Swipe right, super like. Boys, ek is nie op baie platforms meer nie. ja. Ek is nie meer so verveeld Laas week opgehou. vanoggend. Julle H2 manne, H2A manne sit aan daai kant van die water en julle girls is, of julle is alleen, julle girls is die kant. En toe het ek sommer aan julle gedink toe ek die grappie sien. Twee seentjies maar perbeer. Die een sê, my pa sê ons gaan blind word as ons dit te veel doen. Die ander een sê, dis so lekker, kom ons doen dit maar net tot ons bril dra. Op daai noot, gaan kyk ons nuwe musiekvideo wat op YouTube is. Rooi, wit en blou. Ons het 'n klomp H2A manne. En 'n klomp manne wat bril dra. Hy was 'n goeie einde. Dis dit vir hierdie episode van Straffelag. Henry Schwabie, check dit uit op YouTube. Onthou om te like en subscribe. Cheers. Cheers, cheers julle. Ek het van die kunstenaars vergeet. Kom straai weer. Lekker julle, Dokkie Shields van Pro Crew en ons is die 9de en 10de Augustus by die Wildsfees. Fuck me. Ek sal 30. Lekker julle, Dokkie Shields. Schwabie het 'n nuwe subscription service uitgebring. Waar hy vir mense nudes stuur vir R6 'n maand. Jy moet R6 'n maand betaal as jy wil hy moet opbou. Ek ken 'n Eileen. Sy in 'n rolstoel. Het sy hoeveel bene het sy? Nee, sy is voltallig met die bene. Die tannies gaan ons roast na hierdie episode. So, Schwabie, jy kan Dis my mond presies hol, jong. 6 soos 7 Julie. Oh,